Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 14 vir 23 tot 29 September. Efesiërs in die hart. Ons gee teksvers vir die week. Lees ons in Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Dit lees: Want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julle self nie. Dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag geroem nie. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke wat God voorbereid, sodat ons daarin kan wandel. Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Ek lees weer. Want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julle self nie. Dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag geroem nie. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorbereid, sodat ons daarin kan wandel. Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n nuwe dag se les wat ons saam kan studeer en meer kan leer van U wil vir ons lewens. Ons bid die Vader, seën ons asseblief in vandag se les in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Kan ek julle net weer herinner? Ag asseblief druk die duimpie op knoppie en deel knoppie en deel hierdie met u vriende. Asseblief, mens weet nooit, die regte boodskap kan miskien net op die regte tyd by die regte persoon uitkom en so kan 'n siel gered word. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is vandag by Woensdag 27 September om een in die geloof te wees. Die lesie skop af met die volgende vraag. Dit sê: In Efesiërs 4 vra Paulus gelowiges om op te hou om sommige dinge te doen en om seker te maak dat hulle van die ander dinge doen. Wat is daardie dinge? Nou hier in die begin en ook in die einde is Paulus besig om die kerklede te vra om na mekaar om te sien. Dis nou Efesiërs 4 vers 1 tot 3 en dan die laaste vers van hoofstuk 4 vers 32. Maar kom ons lees dit. Efesiërs 4 vers 1 tot 3. Ek vermaan julle dan, ek die gevangene in die Here, om te wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is. Met alle nederigheid en sagmoedigheid, met lankmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra en ernstig strewe om die eenheid van die gees te bewaar deur die band van die vrede. En dan die heel laaste vers van hierdie hoofstuk 32. Maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Vergeef mekaar soos God ook in Christus julle vergewe het. En dan tussen verse 3 en vers 32 praat Paulus oor die belangrikheid van die eenheid in die kerk. En dan noem hy 7 aspekte van hierdie eenheid. Daar is een liggaam, een gees, een hoop, een Here, dis Jesus Christus, een geloof, een doop, een God en Vader, is in Efesiërs 4 vers 4 tot 6. Met ander woorde, ons is een. En alhoewel hierdie eenheid 'n feit is, 'n teologiese sekerheid is, is dit vir ons as sondige mense baie harde werk. En daarom moedig hy die gemeente aan. Ons moet daarna strewe om die eenheid van die gees te bewaar, sê hy in hoofstuk 4 vers 3. Maar hoe gaan ons dit doen? In Efesiërs 4 vers 7 tot 16 plaas hy klem op die feit dat elkeen aktief deel van die liggaam van Christus moet wees. Elke lid is belangrik. Elke lid het gawes ontvang om deel van die liggaam van Christus te wees, om as deel van die liggaam van Christus tot die welstand van die liggaam by te dra. En almal moet baat by die werk van die apostels, profete en evangeliste, herders en leraars. Hierdie eenheid, net soos ligamente en senings in die mens se liggaam, het 'n samewerkingsfunksie wat ons sal help om in Christus, wat die hoof van die liggaam is, te groei. Dis Efesiërs 4 vers 13 en vers 15. Nou let wel, vers 14 is nie hierby nie. En vers 14 speel 'n baie belangrike rol. Want ons moet hierdie vers 14 nou in konteks lees. En die konteks van vers 13 en 15 is, dat hierdie eenheid
soos een mense lichaam is, en dat ons allemaal moet saamwerk, en so sal ons dan groei in Christus, wanneer ons dit niet doen, nie, kyk wat gaan gebeur. Vers 14 sê dan, zodat ons nie meer kinders sou wees, wat soos golwe geslinger en jyne weer gedrywe word, door elke wind van lering, door die bedreerij van die mense, door sleet, om listelig tot dwaling te bring. Nou let wel, hoe die duivel het gaan regkry? Hy gaan lede van die gemeente tot dwaling bring, hoe? Door die bedreerij van mense. So die vijand gaan baie makkelijk een hou kan gee, wat die gemeente uit mekaar het gaan laat spat, wat mense tot dwaling kan bring, as daar nie hierdie eenheid in Christus is, om daardoor te groei nie. En dan sluit hy af, soos ons al reeds gekyk het, in vers 32, waar hy sê, maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar, vergeef mekaar soos God ook in Christus julle vergewe het. Maar om dit te behal, in verse 17 tot 24, beskryf hy dat die gelowiges nie hulle hart moet verhard, soos voorheen nie. Dit is makkelijk om hierdie hoofstuk oor eenheid te lees, wanneer dinge vreedsaam verloop. Dit is echter meer ongunstig, maar toch soveel meer belangrik, om te lees wanneer ons in een of ander konflik situasie beland. Is jy nou van die eenheid van die lichaam van Christus bewus? Die eenheid waarvoor hy gesterf het? Die vraag op die einde van die dag. Op watter maniere kan ons tot die eenheid van die kerk, beide plaaslik en wereldwijd, bydra? Waarom is het belangrijk dat ons moet doen wat ons kan doen? Hier is een baie belangrike vraag. Want definitief sal die duivel probeer as Christus gebid het vir eenheid, as Paulus geskryf het oor die belangrikheid van eenheid van die gemeentelede, is dit een baie belangrike aspek. En natuurlijk gaan die duivel het weet, en gaan hy probeer om die gemeente uit mekaar uit te ruk, dat daar nie een eenheid moet wees nie. En die vraag is hier so, hoe kan ons dit doen, vir beide lokaal en ook wereldwijd, om tot die eenheid van die kerk by te dra? Wel, daar is twee dinge wat ek wil noem. Daar is natuurlijk baie maniere, baie dinge wat ons kan doen. Maar ek wil twee dinge na kyk. Maak die saak in wat sy gemeente is, wat sy kerkje is, nie. Selfs wat sy denominatie is. Nie. Daar sal altyd mense wees wat droog maak. En weet julle, ek is al van die mense gewees. En heel moontlik was jy ook al een van die mense gewees, wat iewers op een of ander manier droog gemaak het. Iets gesê het op een manier wat miskien anders daar gesê kon wees. Maar ek dink die baie belangrike aspek wat ons daar moet onthou, dat daardie persoon wat my nou te nagekom het of seer gemaak het of wat ook al, is dit een slechte mens daar? Is dit een mens van die bose? Of is dit miskien net iemand wat probeer om vir die welstand van die lichaam iets te doen uit die goedheid van hulle hardheid, maar net op een verkeerde manier? Dit verander die hele prentjie. Want baie keer dan kyk ons na die mens toe, onthou wat hy vir ons gesê het in hoofstuk 6. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die magte van die duisternis. En ons is baie makkelijk geneig om na die persoon te kyk, maar die persoon is miskien iemand wat probeer om die regte ding te doen, miskien het op die verkeerde manier. En dis iets waar ons kan dink. En dan die tweede aspek. Daar is mense wat verkeerd is, miskien wat verkeerde dinge doen in ons denominatie. Dit is een feit. En die gaan dit oorals daar kry. Wat doen ons nou? Dat ons die keuse. Of ons kan sê, oef, nee, ek onttrek myself heeltemal, ek draag glad nie by nie, ek gaan ook nie bywoon nie, ek sal miskien baie keer bywoon, as sekere mense daar is, of sekere mense nie daar is nie, of hoe dit ook al sy. Of ek kan sê, hierdie is die lichaam van Christus, en die eenheid van die lichaam van Christus is in gevaar. So wat gaan ek doen? Gaan ek terugtrek? Nee, ek kan nie terugtrek nie. Ek moet meer intens actief bezig wees in die gemeente, om hierdie strijd van vrede te strijd, nie van sla nie, nie van beledig nie, maar van vrede. Want wat sê dit vir ons hierso? Waarmee sluit hy af? Maar wees vriendelik
en vol ontferming teenoor mekaar. Vergeef mekaar ook, soos God in Christus julle vergewe het. En dit is die fondatie waarop ons eenheid moet grond, die liefde wat Christus vir ons gehad het, die liefde moet ons vir mekaar hê. Nie mekaar onttrek nie, of stilstype kry nie, maar om actief nog steeds deel te wees, al is daar probleme. En wat sê huwelik vir elke probleme wat opduik, trek jy persoon kop uit, beweeg hulle weg. Wat gaan dit in die huwelik doen? Daar huwelik gaan in mekaar stort. Die mense gaan uit mekaar uit geskeer word. En diezelfde gaan gebeur in die lichaam van Christus. Ja, daar is probleme, natuurlijk gaan daar probleme wees. Die duivel gaat ons nie uitlos nie. Ons moet nie onszelf onttrek nie. Ons moet nog steeds deel wees, want ons vecht nie die geveg van slaan met die vuist nie, maar ons vecht die geveg van vrede, om vrede te maak, om een band van eenheid te skep en te onderhou in die lichaam van Christus, in die gemeentelede van die lichaam van Christus. Gesels met ons asseblief in die kommentaar gedeel hieronder. Ons hoor graag van u. Kom ons het af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog een geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek. Hemelse Heer, dit is so 'n belangrike les wat ons vandag het om na te kyk. Heer, want dit is die groot werk van die duivel om die eenheid in die gemeente onder mekaar te breek. En ons moet hard stry daarteen. Help ons Heer asseblief dat ons saam met die Heilige Gees sal werk, om eenheid te skep en te behou in ons gemeente. En dat ons hier die Heilige Gees sal werk, wat die Gees van liefde is, sal teenwerk nie. Heer, help ons asseblief, wees genadig, wees barmhartig, en lei ons asseblief deur u Gees. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel vir vandag se les, tot volgende keer, Godsryke seën.